Goeiedag aan mense, almal wat geseënd is en almal wat voorspoedig is, né? Kyk, ek het 'n idee, né, vir almal wat lyk soos ek, né? Wat wit is. Ons moet wit Kersfeesvaders, né? Eintlik boere Kersfeesvaders inbring. Nie daai Europese Kersfeesvader nie, nee. Ons kan 'n kakie hoed soos daai rooi Kersfees se hoed opsit, né? En dan trek ons 'n kakie hemp, kakie broek, kort broek en kouse. Ek bedoel, dis somer in Suid-Afrika, né? En vellies aan, né? En dan vra ons vir die kinders wat hulle wil hê, né? Maar jy moet 'n baard hê. Jy weet, kyk, my baard is nie wit nie. Ek het 'n sout en peper baard, ou. Hy het so swart in, wit in, bruin in. Maar dan moet ons sorg dat ons die ondersteuning van die blanke gemeenskappe het, nê, in Suid-Afrika. Kyk ou, met die G20 het oor Ramaphosa mos nou gelag, nê. Oor Ramaphosa lag mos vir die wit mense, nê. En as die wit mense Amerika toe gaan, dan huil hy en sê, hoekom wil julle Amerika toe gaan? Maar in die agtergrond sing hy saam met ou al die ander politikuste, betaal net, betaal net. Ons moet hulle weet, ons betaal die tax, nê, en as ons die land verlaat, dan val die land in mekaar, nê. Maar ek wil nie die land verlaat nie. Maar ons mense moet 'n Kersfeesvader hê, met 'n baard wat nie kan afkom nie. So ons boeremense moet, hoe sê mense, 'n boere Kersfeesvader daar in die, hoe sê mense, die malls gaan sit, nê. En daai boere Kersfeesvader is net vir die wit mense, nê. Nie vir die ander nasies nie, ou. Kyk hoe die moslems of die Indiërs, hulle glo mos nie aan Kersfees nie. Maar hulle like om foto's te neem saam met Kersfeesvader, nê, en vir Kersfeesvader te vra, bring vir my 'n bicycle of bring vir my 'n skateboard. Dis nou vir die seentjies, of die dogtertjies vra vir 'n Barbie pop of 'n pophuis of iets, nê. Nee, ons moet as wit mense boere Kersfeesvaders kan opsit daar in die malls, nê. En dan moet ons seker maak as uit ondersteuning, nê, van die privaat besighede wat nou ook onder deurloop deur hierdie onregverdigheid, nê. En ons gee vir daai kind wat hy wil hê, nê. Gooi hom 'n sweet of 'n, ek wil amper sê shooter. Kinders mag nie shooters drink nie, maar gooi hom 'n sweet, gooi hom iets lekker, 'n koeldrank of 'n iets, nê. Ons moet boere Kersfeesvaders hierdie jaar in al die Suid-Afrikaanse malls sit, soos ek sê, manne met die baarde. Man, al is jy jonk, hulle, kyk, ek's oud, so jy kan sien hierso, kyk hoe wit is my baard, kyk hier. So is, maar hy is nie wit nie, hy is sout en peper. Ek noem dit sout en peper, nê. Ons moet daai wit Kersfeesvaders, die boere Kersfeesvader, insit in die malls met 'n kakkie hemp en 'n kakkie broek en paar vellies, nê. Net om vir daai Europese wat nou so ingedring word deur die klomp moslems, nê, wat hulle land vernietig word, en nou wil hulle moan, nê, maar vir 30 jaar al lank bly ek stil en ek moan nie oor 'n onregverdige regering nie, nê. Ja nee, en dan vir daai Kersfeesvaders, jy gooi hom lunch, jy gooi hom so elke 2 ure 'n smoke break. Moenie drank gee vir wit mense nie, ou. Kyk, ek ken nie wit mense van Suid-Afrika, ou. Kyk, die Russe, hulle maak vodka, nê. Die Ire, maak whisky, die Jamaicans maak rum. Wat is nog die Duitsers, hulle maak bier. Weet, wat is nog? So het elke land maar sy drank, nê. Nee. Maar vir die Franse maak wyn, nê, nee, en brandewyn. Maar soos wat elke nasie nou sy ding het, nê, nee, jy moet dit nie vir 'n boer gee nie, ou. Want ons maak kak as ons daai goed drink, nê. Nee. Julle moet almal lekker dag hê, nê. Kom ons sit wit Kersvaders, nê, boere Kersvaders in die inkopiesentrums en goed, nê. Lekker dag vir julle. Dink daaroor, is 'n plan. Jy kan geld maak.